In hierdie week se AMT graanprysoorsig moontlik gemaak deur Fieldnet, PivotWatch en Rand Agri, gaan kyk ons na die nuutste oeskattingssyfers wat laasweek vrygestel is en gaan kyk ook hoekom Amerikaanse graanpryse nou begin opwaarts verhandel. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Die rand versterk die afgelope week en staan tans op R17.87 per Amerikaanse dollar en is ons verwagting dat die rand meestal sywaarts kan verhandel tot die 18de September wanneer die Amerikaanse Federale Reservebank hulle rentekoers aankondigings het. Die Brent ruolieprys verhandel tans laer op $77.06 per vat as gevolg van OPEC wat besluit het om produksie te verhoog vanaf die 4de kwartaal van hierdie jaar. Vanaf Oktober sal 4 van die OPEC-lede lande hulle daaglikse produksie verhoog met ongeveer 180.000 vaatjies per dag, wat tesame met die laer vraag nou vanaf China baie druk op oliepryse kan plaas. As jy die jaar 'n draai by Nampo Kaap gaan maak, moet jy nie die Zematic stalletjie misloop nie. Hulle is by standplaas 119 en kan presies vir jou wys hoe Fieldnet PivotWatch jou lewe gaan makliker maak. Fieldnet PivotWatch moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Maar ons het genoem, Johan gaan nou vir ons bietjie vertel wat met die nuutste oeskatting gebeur het, as ook waar pryse op Safex tans verhandel. Die 7de produksieskatting van die somergrane en die eerste produksieskatting van die wintergrane is laasweek deur die oeskattingskomitee vrygelaat en dit lyk as volg. Witmielies is afwaarts aangepas met 2.5% na 6.18 miljoen ton, terwyl geelmielies met 1.6% laer is op 6.18 miljoen ton. Sonneblom en sojabone is onveranderd gelaat met sonneblom op 649.250 ton en sojabone op 1.77 miljoen ton. As ons oorbeweeg na die wintergrane, sien ons dat koring 7.2% laer geskat is as wat 2023 se finale oes was en staan ons tans op 1.9 miljoen ton. Gars en canola is alhoewel opwaarts aangepas met 10.1% en 12.5% onderskeidelik, terwyl haver met 70.3% hoër geskat is vir die komende seisoen. Die nuutste witmielie spotprys styg week op week na 5.465, terwyl die Julie 25 prys daal na 3.850. Die nuutste geelmielie spotprys styg week op week na 3.940, terwyl die Julie 25 prys styg na R3.695. Die seaboard mielieprys kan naby aan 'n laagtepunt wees en moontlik van hier af weer 'n opwaartse tendens in beweeg. Van die analiste glo dat die laagtepunt is naby omdat die sentiment van die groot oes nou ingeprys is en die moontlikheid dat die Brazilse volgende safrine-oes laat geplant gaan word. Dan is daar ook die moontlikheid dat die Amerikaanse vraag na biodieselproduksie ook binnekort kan verhoog weens die relatiewe goedkoop mielies op die oomblik. As ons kyk na die plaaslike mark, verwag ons dat mieliepryse ook opwaarts kan neig oor die korttermyn weens die seaboard pryse, die oes wat effens afgegradeer is en die verwagting dat die wisselkoers sywaarts kan beweeg. Baie van ons mieliemeel gaan tans na die DRC toe en is die verwagting dat die pryse skerp gaan styg soos ons na Desember beweeg, wat natuurlik witmieliepryse nog hoër kan laat beweeg tot dan toe. Die sojaboon spotprys daal week op week na R8.398 met die Mei 25 prys wat styg na R7.631 per ton. Die sonneblom spotprys styg week op week na R8.975 en die Mei 25 prys styg na R8.695 per ton. Die seaboard sojaboon prys het ook weer opwaarts begin verhandel as gevolg van hoër vraag vanaf China en die aanhoudende swak weer in Brazil. Daar is nou 'n moontlikheid dat die min grondvog die eerste sojaboon aanplantings in Brazil kan vertraag, wat oor die tweede helfte van September geplant moet word. Dit kan natuurlik dan ook die volgende safrine-oes terugsit en gee dit nou die mark bietjie hoop dat daar wel reeds 'n laagtepunt bereik is. Oesdruk in Oktober kan dalk egter weer pryse afdruk en 'n laagtepunt weer gaan toets. Die koringspotprys styg na R6.275 met die Desemberprys op R6.230 per ton.
Seaboard-koringpryse het ook die afgelope week sterk opwaarts beweeg as gevolg van die wêreldvoorraad wat nou min begin raak. Argentinië ervaar produksieprobleme as gevolg van slegter weer. Oekraïne het laer produksie en uitvoer as gevolg van warm en droë weer en Rusland ervaar skade aan hulle koring as gevolg van swaar reën in een gedeelte van die land en droogte in 'n ander. Egipte het ook begin invoer omdat hulle 'n voedseltekort in die gesig staar wat ook vraag positief sal beïnvloed. Dit sal natuurlik ook plaaslike pryse ook saam met dit optrek oor die korttermyn. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban styg laasweek na R5.716 per ton, terwyl die produsente invoerpariteitsprys vir uitgedorpte Argentynse grondbone verder daal na R27.720 per ton. Die katoen invoerpariteitsprys verhandel dan nou op R9.940 per ton. Baie dankie Johan. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor, met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Maar met dit genoem, kom ons skakel nou oor na Nicolas wat sy siening ook met ons oor die markte gaan deel. Goeiedag almal en welkom by die weeklikse Safex markoorsig. Dis vandag Maandag, die 2de September en vandag se fokusarea is vooroes en naoes strategie. So op hierdie oomblik is ons nog steeds in afwagting vir die NAMC se vraag en aanbodsyfers wat teen volgende week bekend te wees, maar vir hierdie week praat ons 'n bietjie opsies en ons praat vooroes en naoes strategie. En ek wys sommer op die skerm ook net daar so die agenda vir die dag. Ons begin met vooroes-strategie op koring en dan praat ons oor naoes-strategie op sojas, sonneblomsaad en ook geelmielies. Ons kop vandag af met die Desember 24 koringkontrak. Die sluitingsprys op daardie kontrak vandag was R6.230 per ton. So die laaste week het ons nie verskriklike groot bewegings gesien nie, maar ons is daarom R112 positief op die week. So vir boere wat nog nie geprys het nie of op hierdie stadium nog nie 'n aksie uitgeneem het op Safex nie, op hierdie stadium is 'n put opsie 'n baie goeie idee op koring. Net weer vinnig wat 'n put opsie vir jou bied. Dit is 'n premie wat jy betaal en vir daardie premie word jy 'n minimum Safex verwysingsprys gewaarborg wat teen jy oes gaan verkoop. So op hierdie stadium gaan 'n put opsie vir jou kos R190 per ton en dit waarborg jy daai minimum Safex prys tot en met 25 November 2024. Wat ook baie belangrik is die verminderde risiko as jy die roete gaan vir 'n put opsie. As jy 'n put opsie uitneem, dan het jy nie daai leweringsrisiko nie. Die enigste risiko wat jy het, is basies daai R190 per ton wat jy betaal vir die premie. So op hierdie stadium vir waar koring op die oomblik verhandel, is 'n put opsie 'n baie goeie keuse om te neem. Vir kommoditeite wat al klaar verby oestyd is, kyk ons dan na 'n naoes strategie. En eerst op die lys daarso is die Desember 24 soja kontrak. So die sluitingsprys vandag op daardie kontrak is R8.581 per ton en weer eens nie verskriklike groot bewegings op die week nie en ons is R34 per ton negatief op die week. So 'n naoes strategie is 'n strategie wat jy kan uitneem as jy voel dat jy miskien 'n risiko beloop het deur jy oes te verkoop op 'n prys wat miskien te laag was. So as jy van mening is dat die mark nog verder kan herstel en dat daar 'n bietjie ruimte vir beweging is na die bokant toe, kyk ons na naoes strategie. As ons kyk na naoes strategie, beveel ek gewoonlik aan dat ou iets doen soos 'n call kontrak eerder as 'n lang future wat hy uitneem. Vir die call kontrak is die risiko's aansienlik meer beperk en wat jy basies kry vir die call kontrak is dis 'n premie wat jy betaal en daardie premie gaan maak dat jy in die mark kan bly vir 'n verdere opwaartse beweging, maar dan die risiko's wat jy kan beloop vir afwaartse beweging is dan beperk. As ons spesifiek kyk na die Desember 24 soja kontrak, dan kos 'n call opsie op hierdie stadium rondom R280 per ton. So dit beteken jy kan vandag 'n call opsie uitneem, dit kos jy R280 per ton. En dan is jy, hoe kan ek sê, dan is jy lank in die mark sonder dat jy 'n risiko het vir afwaartse bewegings. As ons nou gaan kyk op die grafiek, jou gelykbreekpunt gaan dan rondom R8.861 per ton wees. En daai gelykbreekpunt is dan natuurlik die markprys wat op die oomblik is, plus die premie wat jy betaal vir die call opsie. Volgende vir 'n naoes strategie kyk ons na die Desember 24 sonneblomkontrak.
Sluitingsprys vandag op daardie kontrak is R9,220 per ton. So weer eens nie groot bewegings op die week gehad nie, ons is dan op R35 per ton positief op die week. So 'n koolkontrak op Desember 24 sonneblomsaad kos op hierdie stadium rondom R300 per ton. So dieselfde as wat jy gehad het met sojas, is dit dis basies 'n premie wat jy betaal en in ruil vir hierdie premie kan jy saam met die mark winste neem as die mark opwaarts verhandel en jou risiko's is beperk vir verliese sou die mark afwaarts verhandel. Die totale bedrag wat jy kan verloor op hierdie transaksie is dan die premie wat jy betaal, die R300 per ton. As ons dan gaan kyk op gelykbreekpunte, dan kyk ons na 'n gelykbreekpunt van rondom R9,520 per ton. Weereens daardie gelykbreekpunt is die markvlak van vandag plus ook die opsiepremie, sou jy die opsie uitgeneem het. Laastens gaan kyk ons dan in Desember 24 geelmielie kontrak. En die sluitingsprys vandag op daardie kontrak was R4,050 per ton. So geelmielies oor die laaste paar weke is onder geweldige druk gewees. Dit gaan maar oor daardie goedkoop invoere wat ons dan kan kry van Brasilia af. En natuurlik ook die sterk rand wat die prys onder druk gesit het. So op hierdie stadium van al die kommoditeite waarvan ons gepraat het vir 'n na-oes-strategie is die kommoditeit waar dit die meeste gaan sin maak is waarskynlik die geelmielie kontrakte. So as ons gaan kyk na bewegings oor die laaste week, weer eens baie klein beweging oor die laaste week, ons het R3 positief op die week, en dan as ons gaan kyk na 'n na-oes-strategie en ons kyk na koolkontrak, dan gaan dit vir jou kos rondom R160 per ton. So dieselfde as met sonneblomsaad en met sojas, dit is 'n premie wat jy betaal, en vir daardie premie is jy dan saam met die mark as daar winste is aan die bokant, en jy is beperk met jou verliese sou die mark afwaarts verhandel. Weer eens die maksimum bedrag wat jy kan verloor op hierdie transaksie is die premie wat jy betaal R160 per ton. Sou iemand vandag daai koolopsie uitgeneem het, dan sou sy gelykbreek gewees het rondom R4,200 per ton. So ek voel van al die kommoditeite wat ons vandag gepraat het, is die een wat waarskynlik die meeste onder druk is op hierdie stadium en wat die meeste beweging het na die bokant toe, is die geelmielie kontrakte. So ek sal sterk aanbeveel, kyk na koolopsies op geelmielie kontrakte. Natuurlik as jy nou klaar jou oes verkoop het. Ek wys my kontakbesonderhede op die skerm. My naam is Nicolas Meton en my nommer is 083-375-9397. Bel my enige tyd as jy enigiets wil weet van Safex, as jy wil weet hoe kry jy rekening oop, enigiets van daai goeders, bel my enige tyd en gesels ons daaroor. Hierdie video's word moontlik gemaak deur FieldNet by Lindsay en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Jy kan ook by ons gewilde WhatsApp groepe aansluit. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.